Goeiemôre almal, so lekker om hier saam met julle te wees. Ons praat oor die nuwe dinge, die nuwe lewe saam met Christus. Ons het die ou lewe afgelê en laat die ou lewe in die verlede bly. Moenie nog aan daai ou dinge vashou nie. Laat die dinge in jou verlede daar bly. Jesaja praat so mooi, Jesaja 43 vers 19 sê: "Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Ek gaan iets nuuts doen. Ek doen iets nuuts in jou lewe." En moenie aanhang aan die verlede nie. Werk saam met die Here met die dinge in jou lewe wat jy nou as kind van die Here het. Gee alles oor aan hom, laat hy beheer vat en dan werk saam met die Here daaroor. En ek lees die versie weer vir julle. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou sal dit uitsprei. Dit gaan lewe kry, né? Sal julle dit nie opmerk nie? So merk op, God doen iets nuuts in jou lewe. Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. Die onmoontlike maak God nou moontlik in jou lewe. Wees deel daarvan. Skakel in saam met God. Los die verlede, los die dinge in die ou dinge wat jy aangehang het, los dit en hang die nuwe dinge saam met Christus aan. Kom ons bid saam. Here, help ons om 'n nuwe lewe saam met U aan te hang, Here. Dat U nuwe dinge gaan begin, dat U nuwe dinge in ons lewe alreeds doen. En Here, U maak die onmoontlike waar in ons lewens. Help ons om dit om ons te sien elke dag en saam met U te werk in dit. Vra dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.